Hallo julle. Ek is Jolanda en julle het nou vir Ebeth ontmoet. Baie dankie dat julle so geduldig gewag het vir ons, maar ek glo dit gaan die moeite werd wees. En ek het vir julle 'n brokkie goeie nuus. Ons het hande gevat met 'n baie interessante organisasie en Ebeth gaan vir ons so 'n bietjie vertel hoe dit als in mekaar pas. Goed, so die ATKV-tak gemeenskapsteater het 'n projek begin met die naam Sig vir Kersfees wat fondse insamel om katarakchirurgie moontlik te maak. En ons het besluit hierdie jaar gaan ons Kersfees vroeg laat kom vir julle drie. Ja, die goeie nuus is dat Lottoland klaar vir julle operasies betaal het. Dit beteken julle gaan elk julle katarak operasies ontvang. Oh, baie dankie. Dit gaan vir my 'n nuwe lewe wees. Ek sal nie so geïrriteerd wees nie. Ek sal meer dinge wil doen en die laaste stukkie van my lewe wil geniet. Na die operasie, sy gaan baie bly wees, want nou sy sal nou haar werk doen soos haar hart verlang. Ek dink ek sal oordentlik mooi, soos hulle sê, movie in Engels, weer vir my opsit en dan sal ek lekker TV kyk weer. Dit was so voorreg om vir nog drie mense vandag te kan sê dat ons hulle katarakchirurgie vir hulle gaan kan doen. En om te weet die ontsettende verskil wat dit vir hulle gaan maak in hulle lewens. Of hulle weer kan begin werk of sommer net in die huis rond hulle dingetjies self sal kan doen. Ons sien uit daarna om hulle chirurgie ook vir hulle te kan doen. Ebeth, wat 'n ongelooflike 2 dae. Ek eerstens wil net sê dit was so voorreg om jou te ontmoet. En elk van die pasiënte met hulle besonderse stories, wat het vir jou uitgestaan oor die laaste 2 dae? Sure, ek dink die afgelope 2 dae was net regtig ongelooflik geweest om te sien hoe ons 'n verskil maak in mense se lewens. Jy weet, 'n mens verwag dat dat mense gaan gelukkig wees en bly wees en maar om vanoggend hulle reaksies te sien toe hulle oë oopgemaak was is regtig net baie spesiaal en ons is net so dankbaar dat ons dit kon doen. En die impak is soveel wyer as net 'n operasie. Absoluut. Jy kan weer begin werk, jy kan weer iets doen waarvoor jy baie lief is. Absoluut, en ek dink nie net vir die pasiënt nie, ook vir hulle families. Jy weet, hierdie mense was afhanklik van hulle families. En nou skielik kan hulle weer in 'n groot mate onafhanklik funksioneer, wat net soveel druk ook van die families afhaal. So nie net vir die pasiënte is dit 'n groot ding nie, maar vir hulle families en hulle ondersteuningsstelsels is dit 'n ontsettende groot ding.